my aangesit en my iemand het ons geselskap gehou. Baie welkom aan al ons vanoggend hier. Ek sien hier's kleinkinders wat ons kom kuier het vanoggend en dalk van hier nog so baie verloop van die mense op 'n paar kuier mense inkom. Baie welkom aan elkeen van julle. As hier ander besoekers is wat ons graag na die tyd van ontmoet, is julle ook baie welkom daarvoor asseblief. Kom ons begin dan vanoggend met die voorgang asseblief. Thank you.
van my kant af, baie welkom aan almal volgende hier. Dit is vir ons heerlik om van die vooraf so baie vreemde gesigte te sien, saam met bekende gesigte. So verskriklik welkom aan al die kinders en die kleinkinders van ouders wat hier is, en miskien is hier kinders, sy oupas en oumas wat volgende hier is, wat vir ons besoekers is. So ons sê vir elkeen van die baie, baie dankie dat jy gekom het, en dat jy met die Here diens bywoon. Ek sien daar agter kom nog mense in, so baie welkom aan almal. Ons het dan nou so gesien dat dit volgende een gesinsdienst gaan wees, bietjie informele diens, en daarom het Lucas en ek gebind om bietjie ook meer informeel aan te trek vandag. En dit gaan sommer net 'n kuier geleentheid saam met gesinne en families wees. Toe ons van hierdie gesinsdienst begin beplan het, het ons sekere gedagte gehad oor hoe die diens gaan verloop, en ons het graag wil inkleer. En ek was so 2 weke gelede by die Bybelstudiegroep daar by Willow Estate gewees, en toe een van die persone wat daar in deel van die groep is, sommer net vir ons vertel van haar kinderjare en haar gesinslewe. En dit het my regtig in die hart gegryp. En ek het vir haar gevra of sy vanoggend haar verhaal hier sou kom deel, omdat dit presies inpas by dit wat ons ook vanoggend hier wil bereik en wil sê. En sy het dadelik ingestem. So ek vra vir Roos van der Heide om haar verhaal met ons te kom deel. Getrek, en dit het in die kerk betrokken geraak.
En toe hulle nog in Witbank was, en hulle was in Witbank, het my ma na die dominee toe gegaan, want hulle was ingeskryf, maar het nooit kerk te begin. En sy het hom gesê, maar sy nie om kwalik. Sy het om hulle, en hy het hulle nie onder te geplaas, en dis eigenlijk een liefdesaksie. En hy het, wat hy was ook in aanstelling daar. En toe het my pa die oranje opgetrek, en betrokken geraak in die kerk. Ons weet nie hoe nie, maar die hele weet. En my pa het later ouderling geword, wat ons eigenlijk nie ontgroe nie, want my pa het nogal heerlijk gevloek ook. En dit is een typische oorlogskind. En toe my pa was hy een keer, maar hy het nooit rechte geleer, dat nie my ma altijd saam met hom gegaan, want sy het altijd sy die Bijbel weer en weer geken. So hy het maar gebid, sy het saam met hom huisbezoek gedoen en alles, en sy het maar die woord gedoen. En het was my pa een keer in die operatie en toe hy die theater kom. Toe wil ons net te bid dat hy onze vader klip had, bid dat hy onze vader. So dit was eigenlijk die eerste keer dat ons die woord bid het. En toe was hy sê al nie by die 60. En ja, nou hulle is al wat oorlede, al is in 2006 oorlede. Maar hulle gelukkig oorlede, ons hulle is al die Heere sê. En ons, al ons kinders is blij en al ons kinders gaan kerk doen, ons moet allemaal goed teken. Roos, ek kan hem al ophou weer, want dit is een verbaas. Ek denk, allemaal sal saamstem dat dit rechtige verhaal is wat die mens aan die hart grijp en dat jy besef hoe die Heere ook in mensense levens werk, op maniere soos Roos sê, wat die mens nie altyd eers ken en verstaan nie. En ons is saam met jou dankbaar, dat jy ook vandag hierdie getuienis met ons kan deel, maar dankbaar dat daar ook so verandering in jou ouderse lewe gekom het. En Roos en Johan, soos ek sê, is deel van die Bybelstudie daar by Universiteit, en Johan is ook verlede week met prostaatkanker gediagnoseer. So ons wil ook vir julle as gesin aan die Here opdra. En ons bid ook die Here se seën en genade oor julle uit. En kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U ook in mense se harte werk. Dat Roos ook vandag daarvan kan getuig. Dat U ook in haar ouers se lewens gewerk het. Here, miskien is daar iemand vandag in ons families aan wie ons dink en vir wie ons ook gedurig deur bid. En dan gee hierdie vir ons net weer die motivering om te volhard in gebed, omdat ons weet hierdie God is wat ons gebede verhoor. Dankie dat U ook vir Roos so gebruik het vandag om ook haar verhaal met ons te deel. Ek bid dan dat U ook vir haar en vir Johan sal seën ook in hierdie moeilike tyd wat hulle nou beleef. En dankie dat hulle ook al hulle vertroue op U kan stel en weet dat U ook in beheer van hulle lewens is. En mag hulle lewens elke dag getuie wees van U teenwoordigheid ook in en by hulle. Ons keer U daarvoor in Jesus se naam. Amen.
daardie tyd sê die Here sal ek die God van al die stamme van Israel wees en hulle sal my volk wees. So sê die Here, Israel, die volk wat aan die swaard ontkom het, is begenadig in die woestyn. Hy sal na sy rusplek kom. Van ver af het die Here hom aan Israel bekend gemaak en die Here gesê, ek het jou nog altyd lief gehad, daarom het ek jou met geduld verdra. Ek sal aan jou kinders gee, Israel, jy sal kinders in die wêreld bring, jy sal weer jou tamboreine dra, jy sal uitgaan om te dans saam met die wat bly is, jy sal weer wingerde plant op die Samaria berge, die boere sal dit plant en die vrugte daarvan geniet. Die dag het aangebreek, die dag waarop die wat wag staan op die Efraimsberge sal roep, kom ons gaan na Sion toe, na die Here ons God toe. So sê die Here, sing van blydskap oor Jakob, die leier onder die nasies. Juig oor hom, laat oor julle lof dit en sê, red die volk julle, red wat van Israel oorgebly het. Ek laat kom hulle uit die land in die noorde, ek vergader hulle van die uithoeke van die aarde af, onder hulle is blindes en kreupeles, swanger vrouens en vroue in kram. 'N Groot gemeente sal hierna terugkom. In trane sal hulle kom met smeekgebede, maar ek sal hulle lei. Ek sal by hulle by waterstrome bring op 'n gelykpad. Niemand sal struikel nie, want ek het Israel se vader geword. Efraim is my eerstegeborene. Amen. Iemand het my net nou gevra wat ek in my elleboog gesê ek het gestruikel by die parkrand gister en geval. En nou lees ek hier die Here sê ek sal niemand laat struikel nie. En daardie God wat sê dat hy niemand laat struikel nie, dit beteken nie hy is by my nie. Dit is 'n ander sin wat die Here dit hier sê, maar daardie God wat sê dat hy niemand sal laat struikel nie, groet die vanoggend. En hy wil vanoggend vir julle elkeen sê dat julle sy vrede en sy genade en sy liefde as families, as gesinne, maar ook as geloofsfamilie vandag hier sal ervaar. Sem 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 s
Here, ons wil saam sing en sing en sing van die grootheid en die oneindige genade vir ons. Ons wil saam juig en bly wees, omdat U die God is wat ons tot in alle ewigheid bewaar en in U hand hou. Ons wil U eer, omdat U die God is wat sê dat U ons nooit sal laat struikel nie. Dankie dat ons dan volgend ook as families U saam so kan eer, ook met ons offergawe, nie net met ons sang nie, maar met ons lewens, met ons harte, met dit wat U vir ons mee toevertrou, om dit ook volgend te kan gee, om te sê, Here, dankie, dankie vir U genade, dankie vir lewe, dankie dat ons kan sing, dankie dat U ons God is, ons bid dit in Jesus se naam, Amen. Ons gaan volgend by die familie nuus net stil staan by die voorbereiding, die ander sake sien u daar op die program, soos wat u dit ook elektronies kry, as u onseker is oor enigiets, sê asseblief vir ons, en dan sal ons u daarmee help. So u sien die name van die persone daar op die voorbereidingslys, en ek wil graag Johan Sobitski se naam uitlig, dan Elsie van der Reis. Dit is mense wat kanker onderlede het, en deur die Pretorius is baie jaar, en met Leen, en dit gaan nie met hom elke dag goed nie, ons bid vir hom, en vir sy vrou. A.J. Stoop is Rieke's sister se seentjie, wat met breingewas gediagnoseer is. Reta Klaas is my broer se dogter, ons het haar gister gesien, en gaan met haar nie baie goed nie. Charles Stevens is van John en Tannie Nancy se seun, dit gaan met hom goed. Goed, Esther Marx is ek nie seker wie dit is nie, om Jack Smith gaan het eindelijk meer goed. Benny van der Kool is ek ook nie heeltemal seker nie, dan Tannie Anita van der Merwe het ook kanker, ons bid vir haar. Lilla de Pree herstel na haar rugoperasie, Tannie Annemarie Besuidenhout herstel nadat sy geval het en haar heup gebreek het en haar pols. Annette Potgieter herstel na haar rugoperasie, en dan soos ek gesê het, Johan van der Heide is met kanker gediagnoseer, en so ook Meda Lignout, wat ook voor die week met kanker gediagnoseer is, en dinsdag die pad vorentoe ook sal hoor. So ons wil graag vir hierdie familielede van ons geloofsfamilie aan die opdra, en ek sien Tannie Petro hier voor. Tannie Petro het ook verlede week geval, en haar heup gebreek, en sy het 'n heup vervanging gehad, aan die Peter Campbell, en ek het woensdag gedink, ek wil net vir Ronel vra, wanneer kan ek vir Tannie Petro gaan besoek in die hospitaal, en precies waar is sy, en so, sy het vrydag die heup operasie gehad, en vir woensdag vir die Bybelstudie hier in die saal kom, te sit aan die Petro by die tafel, gereed vir Bybelstudie. Jy sê, Tannie Tina, nee, jy ook nie vir my sister te gaan kyk, en sy vir jou kom kyk by die Bybelstudie. En hier sit Tannie Petro volgens saam met ons, en sy gaan saam met ons retreat toe. Tannie Petro, ons is so bly, dat die Here, dat Tannie wat so vas hou, en Tannie vandag saam met ons sien. Kom ons bid dan ook vir hierdie geloofsfamilie van ons. Here, ons wil elkeen van hierdie persone vandag aan U opdra. U ken hulle by die naam. U ken hulle beter as wat ons hulle elkeen ken, U ken hulle beter as wat hulle self ken. Ons bid dat U hulle sal vashou, en dat hulle ook sal ervaar dat daar 'n familie van geloofskare om hulle is, dat hulle ook vashou in gebed. En dankie Here dat ons hulle name volgend voor U kan lê, en weet dat U vir hulle ook sal sien, in die goedheid en die liefde. Amen. Ons het hierdie week net een verjaarsdag, dan die Martie de Klerk, ek weet nie of sy hier is nie. Dit lyk my nie so nie.
Is daar ander mense wat in die week vir jou? So waar niemand, dit is baie vreemd. So ons gaan dan nou nie vandag daar die deel doen, ek wil graag net vir klein Mark dan 'n kers aansteek. En dan wil ek vir die sit in die woord slaan. Goeiemôre van my kant af vanoggend. Dit is lekker om julle almal hier te sien. Soos wat julle kan sien en by Derek gehoor het, is ons opset eintlik heeltemal anders te vanoggend. Ons sit nie gewoonlik op kroegstoele nie. Nou weet tannie hoekom ons hierdie stoele gebruik het. Nooit nie. Wel, soms maar nie gewoonlik nie. Ja. En vanoggend is 'n gesinsdiens en ons het ook so gevra gesien van mense dat hulle sien dat daar boodskap uit kan ek dit gesê het, maar trek lekker informeel aan vanoggend, maar as jy nie het nie, is ons bly julle is ook hier en julle sal ook so sien, hopelik, mense hulle nie so mooi sien, maar daar's 'n kampvuur hier agter op al die skuifies en die rede daarvoor is dat ons vandag 'n bietjie gemeente stories met julle gaan deel. Julle sal nou ons het bietjie uitgestuur dat ons gevra het vir julle stories vir grootouers stories vir hulle kleinkinders, vir kleinkinders stories vir hulle grootouers en vanoggend wil ons regtig praat saam net die gesin vir. En ek dink dit sal sleg wees as ons dan iets wat ons gewoonlik doen nie doen nie en dit is om net vir julle geleentheid gee om gaan na mekaar toe te draai en ook net mekaar te kan groet as hulle ons familie. En so, voordat ek daarmee begin, wil ek ook net ietsie lees wat
sê van die rol van kinders ook in ons gemeente, in ons lewe en in ons families. En dit is Lukas 18 vanaf vers 15. Die mense het hulle kindertjies na Jesus toe gebring, dat hy hulle moet aanraak. Toe die disippels dit sien, het hulle met die mense daaroor geraas. Maar Jesus het die kindertjies nader geroep en gesê, laat die kindertjies na my toe kom en moet hulle nie verhinder nie. Want die koninkryk van God is juist vir mense soos hulle. Dit verseker ek julle, die wie in die koninkryk van God nie soos 'n kindjie ontvang nie, sal daar nooit ingaan nie. Ek lees tot sover. En so dink ek ook, ons is waarskynlik op 'n plek in die gemeente waar ons iets hiervan verstaan met die kindermoment, want my belewenis is nou al oor die laaste tyd dat van die ouer mense dalk die kindermoment nog meer geniet as die kinders self. En so wil ons vandag ook dit vier en met die pad wat hulle gestap het deur die jaar. En so wil ek dan die katekete voorop roep. Ons gaan begin by die kleintjies. So ek wil eers te vra vir Jadine en Mariska om die voorbereiding te staan. Nou, Jadine en Mariska het nog wel 'n bietjie van 'n interessante jaar gehad. Ek dink, as ons die begin van die jaar, veral met die kleiner kindertjies, kan in een hete dop vast van is chaos miskien die rechte woord. En hierdie twee het so deur die chaos regtig baie hard gewerk om die orde daar te skep en regtig ook 'n pad saam met kinders te stap. En ek dink die hoogtepunt was ook so 2 weke nou terug van hulle kinders daar met sulke skrapie maskers uitgehaal te doen. En die opgewondenheid wat op hulle gesigte was regtig net iets ongelooflik om te sien. En so wil ons ook dan julle kinders vorentoe roep vanoggend en vra dat hulle hier toe kom. En dit is natuurlik Marleen en Sunay wat hier so is. En dan Nora en Theo wat ook hier voor sit. En daarso kom Corneille en Alana van bo af. Julle kan asseblief vorentoe kom. Dit is vir ons baie belangrik om
van vandag af eintlik eintlik voor regtig julle as gemeente deel te maak van ons geloofsvorming, omdat ons juist 'n geloofsfamilie is. En ons hoor baie keer kom al mense na my af hierdie toe. Ek sê dit moet jy sien nou eintlik, waar is die kinders? En ek sien julle hier is die kinders van die gemeente en ons kan saam met hulle dit vervier. En so iets wat ek dit ook vir hulle het sertifikate wat hulle het ook in graag wil eie. So ek vroeg dat hulle dit asjeblief nou sal doen. Ja, ik ben er
Daar is dan nog, so, jy het die ook, en ons wil asjeblief vir Lizette vir al betoorde te gekom. Lizette het hierdie jaar, daar ons al baie mooi gevra het, al die communicatie en advertenties en daar een beetje uitgestuur op die groepe, en vir dit is ons ontzettend dankbaar. Ons wil vir jou ook net, baie dankie sê. Maar dan is ons nie klaar nie. Ons wil net asjeblief vir, ek net my stem is hard vir jou, dit is nie. Nee, jy moet ek skree. Maar, ons wil graag asjeblief net vir Rikus wat dankie sê, vir dit wat hy vir ons finaal jaar. Ek het dit nie bepaal, ek baie, baie dankie, ek wil vir jou dit. Goed, ek gaan nou asjeblief vraag, dat al die kinders wat hier is, voordat julle gaan sit, hier so by my chocolade kry, want dit is tot die kindermoment, waarop jy het geblik nie moet sit. Alles het tot nou. Ek kan net sê, hierdie keer is dit nie ek, hierdie keer is dit die engel. Dankie baie, ok. Al die kinders asjeblief, kry hier so by my eet, en dan kan jylle die sitplek inneem, en as die kinders gaan sit, sien ek jylle klop ander kinders hier so wat kan jylle, so as hulle gesit het, moet die rest van die kinders ook asjeblief een chocolade kom kry. Amanda, ek het nog nie eindig kritisieke werk sien, maar specifiek jy moet asjeblief die voort blijf staan. Ek weet jy hou nie daarvan nie, maar ek vraag baie mooi. Anne, blijf hier vir my vir. Kom! Ja, kom maar, jy wil kom. Gaan, goed, en al die kinders nou, en jou vies wat geloof, kan jy dit vis. Dag, hi! Gee haar wat haar toekom vir alles wat sy doen en laat haar
laat haar werk roem wees in die stad spoorde. Maar ons stuur jy dan net met hierdie werk nie, van ons saai daar om so sociale benadering te doen. Ek moet die van Manda, ek het vir Adel gevra, of vir student gevra, wat is jou gunsteling blomme geweest, ek het nie idee nie. Maar ek dink ek almal hou van rose, so ek hoop vir jy hou van rose. Maar baie dankie vir alles wat jy vir die kinders beteken. Ek dink, ons sit nou allemaal so stil, maar ek dink as ons ook iets so handig klap kan gee vir ons kinders en vir ons kinders. Kom ons bid saam. Heere, baie dankie dat ons vanoggend getuies kan wees van dit wat u ook in hierdie gemeente doen en hoe u ook mense in hierdie gemeente gebruik. Dankie vir elke persoon wat bereid is om ook sondag na erediens nog hier op die kerkerlijn bezig te wees om ook kinders meer van u te leer, want ons weet hulle leer by hulle ouer huise, maar ons weet dat dit ook ons as gemeentes verantwoordelikheid is om ook op 'n meer formele manier in ons kinders en in ons families se lewens betrokke te wees. So baie dankie vir elke kategeet. Ons dankie in die besonder ook vir Amanda wat oor die tydperk van baie jare hier in die gemeente kinders van u geleer het. Here, soos wat ek nou die aand by die vergadering ook gesê het, weet ek, daar gaan baie vandag volwassenes wees wat kan sê, daar was 'n sonnaarskooljuffrou wat vir my iets van die Here vertel het en ek kon iets by haar leer. So ons eer u dan ook vir Amanda se werk in hierdie gemeente. Maar ons eer u vir elke ander kategeet en elke ander persoon wat op watter manier ook al hier by kinderbediening betrokke is en geloofsvorming. Ons eer u vir Lucas wat voorgaan en leiding gee die manier waarop hy dit doen. Maar ons eer u, Here, vir wie u is, dat u die God is wat families skep en dat u die God is wat families by mekaar hou en dat u die God is wat u self ook aan families en aan gesinne verbind. En dankie dat ons dan vanoggend so as 'n groot geloofsfamilie by mekaar kan wees, want dat hier dan ook gesinne en individuele families kan saam wees. Dat hier vanoggend oupas en oumas saam met hulle kinders en kleinkinders kan wees en dat ons saam u kan eer vanoggend vir die God wat van geslag tot geslag die God is. Die God wat nooit verander nie, die God wat altyd u werk in stand hou. Ons eer u daarvoor in Jesus se naam. Amen. Ek wil graag nog 'n brief lees wat van 'n oupa en ouma kom oor hulle kleinkinders of hulle ervaring saam met hulle kleinkinders. Jy sal sien hier voor aan die kruis het ons so 'n klompie briewe opgesit en ons gaan dit net nou daar by die tee ook en dan kan jy daar sommer 'n bietjie dit gaan lees. Dit was vir ons regtig nie moontlik om al die briewe volgende te lees nie, want dan sou ons nog baie lank dat besig gebly het hier. So baie dankie vir almal wat briewe gegee het, baie dankie vir al die kleinkinders wat oor julle oupas en oumas geskryf het, maar dan ook vir oupas en oumas wat iets oor hulle kleinkinders geskryf het, en jy kan dan later die briewe daar lees as ons saam tee en koffie drink. Maar ek wil graag ook volgend Janie en Anita se brief vir u lees wat hulle geskryf het en van hulle kleinkinders is dan ook volgend saam met hulle hier. Hulle sê daar is groot vreugde in ons harte om deel te wees van ons kleinkinders se groot word jare. Dit is ook lekker om hulle energie en entoesiasme vir die lewe te sien. Ons sien hulle gereeld, want hulle woon redelik naby ons. As daar gebak word, help almal bak aan kolwyntjies en oudskoekies. Die kombuiskas waar die lekkers en die koekies gebêre word, is 'n plek wat gereeld besoek word. Niggies en neefies speel saam met mekaar rugby en sokker dat die sweet loop
Gevolglik is die water goed bruin met badtyd. Ons het die mooiste herinneringe van plaas toe gaan saam met hulle. Daar is baie in die veld geloop, beeste gaan haal, kleintjies plante versorg en tuin maak. Aande saam vingerbord, rammiekap en bobbel gespeel. Hulle is ook geleer om met die windbuks na teikens te skiet. Ons is dankbaar dat ons gesonde lewenswaardes in hulle konde lê en nog steeds kan doen. Ons staan op al die wonderlike beloftes in God se woord vir ons kleinkinders se toekoms. Met liefde, Jannie en Anita. En ons is saam met Jannie hulle ook in 'n selgroep en hulle vertel baie van hulle kleinkinders. Hulle vertel julle kinders wat hier is. Kleinkinders, hulle vertel altyd hoe sterk hulle is en hoe moeilik hulle die lewe vir oupa en ouma maak. Dis glad nie die waarheid nie, hoor. Hulle vertel altyd wat 'n wonderlike kleinkinders hulle het en hoe hulle ook in hulle kinders se lewens belê in hulle kleinkinders se lewens en daarvoor eer ons die Here. Kyk as ek weet jou, jy het oupas en oumas wat nog leef of van haar wat jy geken het as oupa en ouma en ek het nooit die voorreg gehad om my oupas en oumas te ken. My oupas is albei oorlede voordat ek dood is. My ma se ma is dood, ek 5 jaar oud was. Wat het ek nou gesê? Ek sien ek in 'n baie snaak sê. My ouma, oupas is albei dood voor ek gebore is. As dit 'n wou sê. Goed. En my ma se ma is dood toe ek 5 jaar oud was en sy het in die Kaap gebly, so ek het eintlik haar nie regtig geken nie. My pa se ma is dood toe ek so staat 9 was. Maar sy was baie lank baie siek gewees en ek onthou eintlik haar van net was sy in 'n hospitaalbed daar in die ouer huis in Alberton gewees. So ek het nie die ervaring van oupa en ouma wat iets in my lewe my beteken het nie. En daarom is ek soms jaloers as ek hierdie verhale lees van oupas en oumas en as ek die verhale lees wat die kleinkinders geskryf het. Maar ek weet tog op 'n manier het my grootouers ook in my lewe belê en vir my eie ouers in my lewe belê. En daarom is dit vir ons altyd 'n groot dankbaarheid om ook aan ons voorgeslagte te kan terugdink. Paulus skryf ook iets daarvan as hy in 2 Timoteus 1 vers 1 tot 5 sê waar hy vir Timoteus 'n brief skryf, dan sê hy vir Timoteus wat die jong dominee op in Efese was, dan sê hy aan Timoteus, my geliefde seun, en dit was nie Paulus se regte seun nie, maar dit was sy kind in geloof gewees. Hy het Timoteus onder sy vleuel geneem en hy het vir Timoteus opleiding gegee en hy het Timoteus dan so uitgestuur as dominee in Efese. Dan sê hy aan Timoteus, my geliefde seun, genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Christus Jesus ons Here. Ek dank God wat ek net soos my voorouers met 'n skoon gewete dien wanneer ek onophoudelik dag en nag in my gebede aan jou dink. Ek onthou jou afskeidstrane en wil jou baie graag weer sien. Dit sal vir my 'n groot vreugde wees. Ek dink ook aan jou opregte geloof. Dieselfde geloof wat al in jou ouma Looi en in jou ma Eunice was en wat daarvan is ek oortuig ook in jou is. So Paulus skryf hier dat hy trots is op sy seun in geloof Timoteus. En ek en Karen het ook twee kinders wat ons so ook in geloof het, maar ons is ook 'n voorreg om ons eie kinders te kan hê vir wie ons verskriklik lief is. En in dese lewe soms ook belê na die beste van ons vermoë en soms maak ons as ouers foute. En is mens baie keer jammer oor die foute wat jy ook in jou opvoedingsstaat maak. Maar genadiglik wys die Here vir ons daardie foute uit en kan ons dit regstel en ek dink ons het dan nie te sleg uitgedraai as ons na ons kinders oor hy wys so ek dink is dan 'n bietjie beter, maar by die reaksie. Maar dit is vir ons 'n voorreg om ook so deel van ons kinders se lewens te wees. En ek dink daar's baie van u wat vandag ook kan sê dat u ook kinders in geloof het, soos wat Paulus kinders in geloof gehad het. Maar dan verwys hy spesifiek na Timoteus se ouma en na sy ma. En dat hulle 'n geweldige groot rol ook in Timoteus se lewe
gespeel het. En so weet ek is daar dan vandag oupas en oumas wat hier is, ouers wat hier is, wat ook in hulle eie kinders, maar ook in kinders in geloof se lewens 'n groot rol gespeel het. En ek wil dan nou vir Rikus geleentheid gee om vir ons een van daardie briewe te lees van die klein kinders. Die brief wat ek nou gaan lees, en hier moes ek nou nogal gespoor het om te kies watter een om te lees, oom Wessel, want oom Wessel en Ida se klein kinders het geskryf. Kyk, ek dink daar was in totaal 5 of 6 briewe wat ons van hulle afgekry het, en dit is nou van daai wat ons nie almal sou kon lees. Maar ek het toe besluit om een te lees met die titel Number 57. En daar staan: my oupa en ouma bly in Kambotiestraat, Number 57. My pa spot soms met die hekpad dat ons dalk nie ingelaat gaan word nie, maar ons is altyd welkom. Terloops, ek weet die stelling is waar, want elke brief maak omtrent verwysing na dit. My ouma en oupa wag altyd maar altyd vir ons buite. Dan waai hulle in groot sirkels. Hulle huisie is altyd oop vir ons. Onlangs het ons 'n semi-familie-reunie gehad en daar het 'n totaal van 9 mense by hulle geslaap. Ek is al 16 jaar oud en het nog nooit in Pretoria enige ander plek as by hulle geslaap nie. Ouma sit altyd 'n bederfie op ons bed is, 'n sjokolade vir gewone kuiertjies en 'n energieskaapie as ons lande hardloop. Ek voel sonder uitsondering baie bederf en spesiaal. Ons vat ook altyd 'n stapie deur die aftrekhoek om almal se pragtuine te sien. Veral die liggies vir Kerstyd is besonder mooi. Ons loop iemand langs die pad raak en dan gesels ons eers. Of as ons nie gou genoeg stap nie, kom kuier tannie Mara. Die oord is een groot familiegemeenskap wat almal dra mekaar op hulle hande. Julle gee soveel om vir die mense rondom julle. Dit is nie 'n gegeewe nie. My ander ouma sal oorlede, maar in haar aftrekhoek het mense nie na mekaar omgesien soos wat julle doen nie. Ons gaan gewoonlik na die Grove Mall toe vir die groot aankope. As mense alles ras bly, moet jy elke geleentheid benut. Niemand se kans verwende nie. Toe ons jonger was, het ons ouma se boekie wat dokter Snoddy lees nie gesond kan maak nie, opgelees. Vandag is David Baldacci my gunsteling akteur. Dit is so lekker om by ouma allerhande boeke te lees en sy laat ons ook toe om dit te leen. Julle help verseker ons liefde verwees aan. My ouma het die heel grootste omgehaal en hy loop nooit weg nie. Sy is altyd bereid om nog 'n baksel koekies vir die bazaar te bak. En toe tannie Linda vir haar knie-operasie gegaan het, het sy elke aand vir om 10 is 'n bord kos uitgesteek. Ouma, jy is so vol liefde. My ouma het hierdie jaar geleer hoe om emojis te gebruik, maar ek wag nog vir oupa se smiley. My oupa is so Stapelberg, staan vasstap, getrou en altyd dieselfde. Elke aand stap hy aan na die hekwagte toe om vir hulle Bybel te lees. Hulle noem hom al Maruti. Dankie dat julle mamma so goed groot gemaak het en haar geleer het van die Here. Sy is 'n besondere ma wat vir ons maak vir ons en sy leer ons ook van God. My ouma en oupa is so kosbaar vir my. Hulle het en is steeds besig om 'n groot impak op my lewe te maak. Ek sien vreeslik uit daarna om julle weer te sien. Julle maak my wêreld beter en ek is so lief vir julle. Baie liefde en groete aan Kambotiestraat, veral nommer 57. Ons het dan ook ander briewe van Kombesel ontvang, soos wat julle gehoor het, en hulle is hier in die kruis. So as julle meer wil lees van daardie skryfkens, as julle meer as welkom. Maar so praat dan ook vir Delik om ook vir ons 'n paar briewe te lees. Dit lyk my dat dit twee besonderse oupas en oumas wat langs mekaar bly daar in Kambotiestraat, nommer 57, en ek weet nou nie met sekerheid wat die ander nommer is nie, maar dit is net langs daar, en dit is Sintinus en Linda, na wie ook in die brief wat Rikus gelees het verwys word. Hulle twee kleinkinders, Zoe en Alicia,
het die volgende geskryf, Zoe is 9 jaar oud, en sy sê, ek mag altyd op ouma Linda se masjien werk. Laaste keer het sy vir my 'n selfoon sakkie gemaak. Dit is wit met 'n pink strip. Oupa en ouma maak dit lekker as ons gaan kuier. Daar is altyd 'n skattejag met leidrade. Maar een keer kon ouma nie onthou waar sy die eerste skat weggesteek het nie. Toe ons kleiner was, kon ons op oupa se rug ry. Dan is hy die perd in die sitkamer. Die perd kon ons dan af op die bank. Oupa Tine sit altyd op die grond saam met ons om Lego te speel. Ouma Linda het koekies wat ek kan versier. Ek deel daarvan uit. Ek vat papa en mama ook koekies huis toe. Ek maak tee by ouma en dan hou ons 'n teepartytjie. My oupa is cool. Hy kan sy tande uithaal. En daar groei vliegjies in hulle tuin. Die vliegjies bring 'n blommetjie in die nag. Ek sien dit langs my bed as ek wakker word. En dan skryf haar sussie Alicia, 14 jaar oud, die volgende. Van vroeg af het ouma Linda ons geleer om naaldwerk te doen met haar masjien. Ek was 8 jaar oud toe ouma my geleer het. En ek kon vir myself 'n ligte blou denim maak. Ek het 'n smiley op die sak gewerk. Miskien kan sy vir 'n wissel van smileys aanbied. Daarna het ek my sussie dieselfde broekie gemaak. Sy was toe 3 jaar oud. Vandat ek kan onthou het ouma en oupa van ons skattejag as ons daar kuier. Hulle leidrade is cool. Maar ons kan nog leidrade vra as ons wil. Ons bak klein koekies, cupcakes of 'n groot koek as ons kuier. Dan kan ons die koek saambring huis toe. As ons Engelse woorde gebruik wanneer ons praat, vra ouma altyd, "Wat is die Afrikaanse woord?" Want ouma praat net suiwer Afrikaans. Ons het dan ook twee briewe ontvang van ons eie gemeente kinders. En dit is van Marisa self af en van Roxie af, wat hulle ook geskryf het aan hulle grootouers. En so kan ek vir hierdie keer vra om bietjie te sê oor Marisa en Marisa se brief en dan sal ek Roxie se antwoord. Goed, dit is my altyd wonderlik as ek so my gesinne van huisbesoek doen om die interaksie in die gesin te sien en te sien hoe dat ouers hulle kinders op ook 'n mooi maniere dissiplineer en opvoed. En dit is my mooi om te sien hoe die gesinne of die ouers hulle kinders toelaat om deel te wees van die huisbesoekgesprek, want dit is tog hoekom ek daar is. En dat die kinders kan deelneem daaraan, maar dat die ouers dan ook op 'n stadium sê maar goed, dis nou genoeg en so help hulle hulle kinders om 'n balans te vind in die lewe. En om hulle kinders so groot te maak en dit sien ek regtig by al die gesinne soos wat ek nou kyk by wie ek al met die huisbesoek was en dit het ek ook gesien toe ek by Lewald en Adel en Marisma was en jy sal onthou dat Marisma so 'n paar weke gelede ook hier geloop is omdat dit vir haar ook 'n groot begeerte in haar hart was omdat haar ouders haar ook van die Here geleer het en vir haar ook 'n voorbeeld stel van hoe sy die Here moet dien. Maar sy dan ook van haar ouma en oupa die volgende gesê, kort en kragtig, my ouma bederf my so baie as ons saam kan bak of kook. Dit lyk my hierdie gemeente kinders kan regtig wonderlike bakkers en kokke word van al die oupas en oumas leer hulle om te bak en te kook. En van haar oupa sê sy, hy was die beste oupa waarvoor ek kon vra, want hy het sy groot swembad net vir my volgemaak as ons vir hom gaan kuier het. Praat nou van bederf, nê, om my hele swembad net vir een kind vol te maak. Het jy nie sleg gevoel of skaam gekry nie, Marisma? Nee, ek kan dink jou oupa was net bly om dit te kan doen. Ek kan miskien ook sê, weet ek het nou gesê, maar ons van sy brief was kort en kragtig, maar dit was ook puntsgewys, punt 1 en punt 2, om seker te maak ons raak nie verward in die storie nie. Die ander brief is van Roxie af en ek dink, so sluit ook daai hele bank wat daar
sit in haar ouma en oupa sit daar langs haar en Lia en Kylie sit ook daar en ek dink haar woorde ek hoef miskien waar vir allemaal van hulle wat daar sit. Sy sê, liewe ouma en oupa, ek wil net in die diepte van my hart dankie sê vir alles wat julle vir my doen. Ouma, ons inkopie daar en etes by Hoopie is van my gunstelinge herinnering. Ek voel altyd so geliefd en spesiaal wanneer ek saam met ouma is. Oupa, ek kan nie genoeg sê hoe baie dit vir my beteken om te weet dat ek altyd op oupa kan staan wanneer ek hulp met my skoolwerk of enigiets anders nodig het. Die liefde en ondersteuning wat julle elke dag vir my gee, maak my lewe soveel helderder. Ek is so dankbaar om sulke wonderlike oupa en ouma te hê. Ek is oneindig lief vir ouma en ouma. Ek dit is so wonderlike mooi getuienis en al moet ek nou self sê die brief is net lank genoeg en die woorde wat sy gebruik het is perfek en waarskynlik omdat sy by my in die belydenisklas was hierdie jaar en iets daarvan geleer het. Dit is wonderlik. Maar dan wil ek ook sê dieselfde Martinus en Tannie Linda van wie julle nou gehoor het en laas Sondag baie ernstig na my toe aangestap gekom en my gesê, maar kan my kleinkinders briewe skryf? En ek sê, ja, maar toe sê hy vir my, maar jy moet onthou, ek was ook 'n kleinkind gewees. En so wat ek sê, maar hy wil ook graag 'n brief skryf oor sy ouma en oupa. En so dink ek, dit is iets mooi wat ons daarvan kan sê, om hierdie brief ook te lees en te sê, maar ons kom al baie ver. Dit is nie net nou vandag dat ons kleinkinders het met die ouma en oupa nie, maar ons oumas en oupas het ook oumas en oupas en maas en paas gehad, wat oor 'n baie ver tyd al saam met ons kom. En so, voordat ek die brief lees, wil ek graag vir Derek vra om vir ons iets hiervan te lees uit Psalm 105 vers 7 tot 10. Loof die Here, roep hom aan, maak aan die nasies bekend wat hy gedoen het. Sing liedere, sing tot sy eer, vertel van al sy magtige dade, roem sy heilige naam, laat die wat die teenwoordigheid van die Here soek, bly wees. Soek hulp en beskerming by die Here, soek geduldig deur sy teenwoordigheid. Julle moet dink aan die magtige dade wat hy gedoen het, aan sy wonders, aan die reddingsdade op sy bevel. Julle, nageslag van Abraham sy dienaar, nakomelinge van Jakob, vir wie hy uitverkies het. Hy, die Here, is ons God. Sy reddingsdade strek oor die hele aarde. Hy hou sy verbond altyd in stand. Die belofte wat hy aan duisende geslagte toegesê het, die verbond wat hy met Abraham gesluit het, sy eed aan Isak. Hy het vir Jakob bevestig as 'n vaste toesegging, vir Israel as verbond wat altyd sal bestaan. So wil ek dan graag ook Martinus se brief lees en saam met dit wil ek hê julle moet regtig daarna luister en hoor hoe die Here al 'n pad stap en dat sy beloftes nie net vir ons vandag geld nie, maar dat dit al baie ver en dat dit ook in die toekoms instrek wanneer ons kleinkinders ook kleinkinders kry, wanneer ons kinders ook volwassenes word en ouers is. Martinus se brief lees so: ek onthou twee stelle oupas en oumas. Oupa en ouma Bloemfontein, my pa se ouers, en oupa en ouma Henneman, my ma se ouers. Oupa Bloemfontein het 'n windbuks gehad waarmee ons graag verstuur, omdat ons bang was. Pa sou 'n stokkie daarvoor steek, het ons fluisterend gevra of ons mag, maar oupa kon dit nie hoor, hy was stokdoof. Dan moet ons dit uitskiet. Daarna kon ons derde tyd en skiet daarmee. Hy het altyd op die sonstoep langs sy radio gesit en pa langs hom, maar hulle het nooit gepraat nie, net gesit. Dit was waarskynlik omdat oupa in elk geval nie sou hoor wat pa gesê het. Voor aandete het hy altyd tafelgebed in Hollands gebid. Sê vir Vader wat wie eet, laat wie u nimmer vergeet. Amen. Ek hoop daai was goed, ek kan glad in Hollands praat. Oupa Bloemfontein het altyd, ouma Bloemfontein het altyd klein koekies gebak. Wanneer sy die deeg uitgerol het, het ons gestaan en kyk. Dan druk sy dit uit met 'n glas, skraap die afvalstukke bymekaar,
en druk vir elkeen daarvan in die hand en sê, hol weg voor jylle ma dit sien. Ouma Henneman was 'n kort en wonderige ouma en is dood toe ek nog baie klein was. Ek onthou net hoe ons by die begrafplaas agter die swart lijkswaar geloop het. Daarna het oupa Henneman, ek dra sy naam in, vir 6 maande van die jaar by ons gewoon en die ander 6 by my ma se suster. Toe kry ek 'n skrabbel en moes elke aand saam met oupa woorde bou. As ek dan die woord hond sou bou, het hy sommer die woord, die letters O en I daarvoor aangelas en kry dan meer punte as ek, en ek durf nie waag om te sê ou is nie 'n regte woord nie. Nou, oupa was 'n groot mens en hy het altyd beter geweet. Hy was ook lief vir visvang en het ons saam geneem rivier toe. Dan gooi hy daar ver in, maar vang niks. Intussen swing die visse reg langs voor ons, reg voor die mal, en ons kan maar wys, hy sal hulle nie sien nie. Eendag sou ons almal by Queenstown, waar Kalimara hulle gebou het, se dam van piknik hou. Oupa was voor uit om vis te vang. Toe lag my tannie en sê, sy sal al die visse wat hy vang rou eet. Toe kry ons om jou vriend die water met 2 visse langs die water, maar tannie Mara wou dit nie eet nie. Ek wil graag 'n oomblik van stil gebed gee, maar ons moet net in ons eie lewe dankie kan sê vir die ouers en die voorouers in ons eie lewe sê, die fondasie van geloof wat hulle vir ons gebou het. Kom ons word stil. Hoekom
bly altyd. Net soos met ons eie dogter, al die mooi, goed bedoelde woorde van 'n mooiste blom wat ontpluk is, bly nog steeds na jare so leeg. 'N Kind moet mos nie voor sy ouers of grootouers doodgaan nie. Gebeurtenisse wat mense laat twyfel, selfs deur jou geloof heen. Dan is daar die eerste dag van skool en al die fotos, die blink oogies en gelukkig geen trane vir een van die drie nie, net opgewondenheid. In die splinte nuwe tas, 'n leeskryfboekie, 'n potlood, 'n uitveer en toebroodjies en drinkgoedjies vir die honger. So min wat die mense hulle kon saamgee. Die leeskryfboekie waar hulle voortaan self moet skryf. Die verste reis het toe begin. Eers die ouer een elke dag in haar by die skool. Die broodjies maak in die middag of so elke een keer 'n week in 'n McDonald's hamburger, chips en 'n sap. Dan na die broodjies 'n bietjie rus, die werkies, die huiswerk, soos dit by almal bly staan het. Die ouse een altyd gelukkig en so getrou. Toe die ander kleintjies, die een wat nie kan wag om te hoor of oupa vir haar werkies gemaak het nie. En die ander een wat net wil weet wanneer vat ons 'n breek. So verskil kinders van mekaar. Ja, ja, wanneer hoekom het ek so harde lag gehoor daar van jou ma se kant af? Ja, en elke paapie skuil daar tog 'n skoenlapper en elkeen verdien 'n sterkie op die voorkop vir sy of haar immuniteit. Ook elke dag gaan haar by die skool en broodjies maak. Die McDonald's en sap het in die tussentyd verander na Steers en Wacky Wednesday en Roomys, ook een keer 'n week. Natuurlik is die gunsteling werk iets vir oupa die wiskunde, want hy wil hê hulle moet weer dink en vra. Hoekom is 1 plus 1 2? So het dit deur die jare gegaan. Die een meestal sonder haar ma en die ander meestal sonder haar pa. Maar 'n mens moet help. Daar is waardes en goeie maniere om te leer. 'N mens bly lief vir hulle. Bly erkenning gee en ondersteun, dan maak hulle jou betrekkers op waar. Daar was bergreissessies, die eerste keer swem. Ouma, kyk, oupa, kyk, tot vervelings toe. En die eerste keer se fietsry, die rugby, hokkie en netbal wedstryde gaan kyk. Ook die help gras sny, maar eers die honde se bolle optel vir 'n geldjie. Die briefies wat hulle skryf gaan lê maar in die groot boek. Die briefies nie baie lank nie, maar gaan heerlike leesstof en herinneringe wees vir eendag se alleen daar. Ons bederf, maar daarom nie tot in die afgrond nie. Want as jy weer kyk, is hulle kamer leeg. Weg. En vir ons, ouma en oupa, is die sewende klip ook al in die dam gegooi. Maar wat 'n voorreg en seën om almal vandag hier te hê. Dit kom van ouma Delien en oupa Herman. Ons lees dan ook oor nog 'n brief en hierdie mense is al bekend vir brief skryf as familie, maar dit is Linda Vertiek wat ook 'n brief geskryf het. Daar staan: my grootouers het ver van ons af gewoon. Hulle was, vandat ek kan onthou, baie oud. Ek kan nie onthou dat hulle fisies kontak met ons gehad het nie. Ek kan selfs nie onthou dat ek een van hulle se skoot gesit het nie. Ek moes selfs eers 'n ouma word om 'n paar goed te verstaan. My ouers het met baie bemoeienis ons kinders grootgemaak. Geselsies, koekies bak en speletjies speel. Ek sou nooit kon weet of droom hoe lief 'n ouma regtig vir kleinkinders is nie. Sou my eie grootouers dan vir ons net so lief wees? My lewe het verander toe ons kleinkinders gekry het. Ek het vandag eendag gevoel, ek sal my hele lewe vir hulle opoffer. En ek het selfs in die hospitaal met die geboorte gesê, as die baba enige orgaan benodig, sal ek 'n skenker wees. Ek voel steeds so. Ons kleinkinders het verlang gedink, ons is hulle maatjies. Ons moet speel. Ons het van die begin af 'n lat van ons eie passe geplik. Nou dat hulle groter is, kyk ons terug en sal weer daar dieselfde lat plik as ons kan. Ons het 'n hegte verhouding met elkeen. Ek dink steeds heeldag en duurdag en altyd van hulle. Ons is smoor verlief op hulle. Al ken ons hulle tekortkominge.
Hulle is in my brein, my bloedstroom en my wese. Ons doen alles wat ons vermoë om tyd met hulle te spandeer en die tyd lekker te maak vir hulle, om goeie herinneringe te maak. Het my grootouers ook so oor my gevoel. Ek moet sê, dit is moeilik om te glo. Ek was een van 15 klein kinders aan die een kant en 21 aan die ander kant. Was my ouers so lief vir ons kinders? Hulle was 2 van 8 en 2 van 13. As ons so na hierdie briewe luister, dan sien ons wat 'n groot rol familielede in mekaar se lewens speel. En families is baie belangrik. En die Bybel praat ook baie duidelik daaroor dat families belangrik is. Ek het een keer ook 'n opmerking gehoor wat iemand gemaak het wat gesê die beste geskenk wat 'n pa vir sy kinders kan gee is om hulle ma lief te hê. En ek dink wanneer ons dit in 'n gesin raak sien, dan sien ons die liefde en die eenheid in daardie gesinne. Kolossense 3 vers 18 tot 21 sê ook dat iets daarvan. Paulus maak baie daarvan van die interaksie tussen gesinslede. In vers 18 en 19 praat hy oor die wederwysige respek en liefde wat daar tussen 'n man en vrou moet wees. Maar Paulus spreek ook die verhouding tussen ouers en kinders baie duidelik aan. Hy sê, kinders, wees in alle opsigte aan julle ouers gehoorsaam, want die Here verlang dit van kinders wat in hom glo. En daar word ons baie uit die 10 gebooie, die wet aangehaal, om te sê, eer jou vader en jou moeder. En kinders word dit voortdurend voor die kop gehou. Maar Paulus sê dan ook, daar in Kolossense 3 vers 21, vaders, ouers, moenie gedurig deur by julle kinders fout soek sodat hulle moedeloos word nie. En dit het ek ook al baie in my werk en in my lewe gesien, hoe dat ouers verwagtinge aan hulle kinders stel. Hoe dat ouers baie keer dit wat hulle self in hulle eie lewe kon bereik nie, van hulle kinders verwag om in hulle lewens te bereik. En hoeveel druk hulle op hulle kinders plaas. En hoe hulle dikwels baie hard met hulle kinders omgaan. En dan sê Paulus vir ons baie duidelik, moenie gedurig deur by julle kinders fout soek nie. Moenie gedurig deur so op julle kinders se keuse wees, wat ek nou sê, sodat hulle moedeloos word. Ons het nou al hierdie mooi vanoggend gelees en ek het net nou gedink na nou, van ons eie twee kinders gepraat en toe dink ek wil daarom sê, ons het intussen 4 kinders gekry want ons kinders se lewensmaat is vir ons net soos ons eie kinders, ons is vir hulle net so lief, soos wat ons vir ons eie kinders is. En ons hoor al hierdie mooi verhale, maar ons weet dat daar ook seer in gesinne is. Ons het ook in Herman en Delen se brief iets van daardie seer gehoor van hulle eie dogter wat oorlede is op 'n jong ouderdom en van hulle kleindogter, Lisette se dogter die wat as baba oorlede is. En ek het net gekyk, die gesin is nou ongelukkig sien ek al uit van John en Suri, ons het verlede gesê van John se pa wat ook oorlede is. En so is daar hartseer in gesinne. Ek sien volgens oom Ben en sy kinders hier, en is nou amper 'n jaar gelede wat aan die Corrie oorlede is. Ek sien langs hom toe oom Josef, die sy vrou, in die begin van hierdie jaar oorlede is. En so ervaar gesinne ook hartseer. En is daar nie altyd net hierdie mooi verhale wat ons lees nie. Maar ons weet dan ook in hierdie hartseer tye, ook in hierdie oomblikke wanneer 'n familie voor 'n krisis staan kom, wanneer 'n familie in 'n hartseer oomblik saamgebind word, dan is die Here ook daar. Ons het vanoggend gehoor van families wat gekonfronteer word met ernstige siekte. En daarom is dit vir ons goed as ons ook net vir so 'n oomblik aan daardie familie kan dink en kom ons dit dan saam. Here, baie dankie vir al die mooi verhale wat ons volgen oor ons families kan hoor. Elke mooi verhaal wat ons self ook kan vertel. Maar ons weet dat daar ook hartseer verhale is. Ons weet dat daar verhale van dood is. Verhale van erge siekte,
dalk verhale van finansiële bekommernisse, verhale van oneenigheid in gesinne, verhale van liefdeloosheid. Heer, dit is verhale wat ons nie altyd sin uit kan maak nie. Maar dankie dat ons ook vir die gesinne wat deur daardie verhale geraak word kan bid. Dat ons kan vra dat U ook vir hulle sal sien, dat hulle ook sal weet dat U die God is wat ook hulle as gesin nog steeds lief het. Ons dink aan die woord in Romeine 8 wat sê dat daar niks in die hele skepping is dat ons ooit van U liefde kan skyn. En dankie dat elke gesin ook aan daardie belofte kan vashou. Amen. En so kan ons ook van mekaar van op en sê dat daar van die gesinne is wat nie heel gesinne is nie. Kinders wat nie hulle ouers ken nie, kinders wat nie oupas en oumas ken nie, daar iemand wat self nooit kon kinders kry nie. En die wonderlik daarvan is om ons van op het hier by mekaar sit, is om ook te sê, maar ons is hier as geloofsfamilie, om in mekaar se stories te deel. En die lekker daarvan is, wanneer ons hierdie stories lees, kan ons sê, in hierdie gemeente het ons verskriklik baie oupas en oumas, selfs oupas en oumas wat nie hulle eie klein kinders het nie. Ons het baie gemeente kinders hierso, en kinders wat een hele klomp ouers het, selfs ouers wat nie hulle eie kinders het. Selfs kinders wat nie hulle eie ouers het, vind een ma en pa of een ouma en oupa hier in die Here se geloofsfamilie. En so wil ek graag lees uit Efesiërs 2 vers 11 tot 22 as 'n bevestiging dat ons hier vandag saam is as geloofsfamilie, een groot familie wat kan deel in mekaar se stories met God as die hoof van ons familie. Hou dan in gedagte wat julle vroeër was. Van geboorte af was julle heidene en is onbesnedenis genoem deur die wat self die besnedenis genoem. Al is die besnedenis net mensewerk van die liggaam. In die tyd was julle sonder Christus uitgesluit uit die burgerskap van Israel, ver van God af, sonder deel aan die verbonde en die belofte wat daarmee saamhang, sonder hoop en sonder God in die wêreld. Maar nou is julle een met Christus Jesus. Julle was vroeër ver van God, wat vroeër ver van God af gelewe het, het nou naby gekom deur die bloed van Christus. Christus is ons vrede. Hy wat die twee, Jode en nie-Jode, een gemaak het, deur sy liggaam te gee, het hy vyandskap afgebreek wat vroeër soos 'n muur skeiding gemaak het. Die wet van Moses met al sy gebooie en bepalings het hy opgehef. En deur vrede te maak, het sy dood aan die kruis, het hy 'n einde gemaak aan die vyandskap, en die twee met God versoen, tot een liggaam vir eenig. Toe hy gekom het, het hy die goeie boodskap van vrede gebring. Vrede van julle wat ver van God was, vrede ook vir die wat naby was. Deur hom het ons almal, Jode en nie-Jode, deur die een gees, vrye toegang tot die Vader. Julle is dus nie meer ver van God af nie, nie bywoners nie, maar medeburgers van die gelowiges en lede van die huisgesin van God. Julle is gebou wat opgerig is op die fondament van die apostels en die profete, 'n gebou waarom Christus Jesus self die hoeksteen is. In hom stuy die gebou saam. In hom sluit die hele gebou saam en vereis dit tot 'n heilige tempel vir die Here, in wie julle ook saam opgebou word as geestelike huis waar God woon. Dit is vir my dan ook so mooi om te sien hoe dat hierdie gemeente regtig as 'n geloofsfamilie ontwikkel en hoe dat ons mekaar omgee en mekaar ondersteun. Iemand het nou die dag my vertel dat die persoon vir haar gevra het, aan watter kerk behoort jy? En toe sê sy, ek is deel van Meyers Park geloofsfamilie, want daar is ons een groot familie wat vir mekaar omgee. Daar groet ons mekaar sonnaoggende voor die diens begin en ons vra hoe gaan dit met elkeen en so gee ons vir mekaar om.
En dit is wat die Here ook van ons wil hê, dat ons een groot geloofsfamilie sal wees wat regtig vir mekaar omgee, wat regtig in mekaar sal belê, wat regtig daar is vir mekaar en vir mekaar help soos wat dit nodig is. En ons weet dat God dan ook ons hemelse Vader is wat vir ons volmaak lief het, dat hy elkeen van ons, wie ons ook al vandag is en wat ons omstandighede ook al vandag is, as Vader oneindig lief het. En daarom sê Jesus in Lukas 11 vers 9, ek sê vir julle, vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal kry, klop en vir julle sal oopgemaak word. Elkeen wat vra, ontvang, en elkeen wat soek, kry, en vir elkeen wat klop, sal oopgemaak word. Is daar een paar onder julle wat as 'n seun vir hom 'n vis vra, vir hom 'n slang sal gee in plaas van die vis, of as 'n eier vra vir hom 'n skorpioen sal gee? As julle wat sleg is dan weet of vir julle kinders goeie dinge te gee, die Vader in die hemel nog baie meer, hy sal die Heilige Gees gee vir die wat vra. En so weet ons dat God se Gees ook in ons woon, en dat God se Gees ook in hierdie gemeente woon, in hierdie geloofsgemeente, en dat God se Gees ons ook saambind. Kom ons sing dan met 522 vers 3 en 4. Van die kruis vas. Van die seën van die Here.
Mag die Here vir jou altyd naby wees. Mag hy jou herinner dat die mense in jou lewe, jou gesin en jou vriende, jou familie 'n geskenk is van hom. En julle mag julle mekaar lief hê soos hy julle eerste lief gehad het.